Die meeste mense wil 'n suksesvolle en gelukkige lewe leef. In 'n gevalle wêreld waar tragedie en rampe enige oomblik kan plaasvind, kan hierdie doel natuurlik nie altyd bereik word nie. Dan is daar ook die vraag, hoe definieer 'n mens sukses? Daar is die geval van Josef in Egipte. As sy lewe al ooit suksesvol gelewe was, was dit Josef se, nie waar nie? Van die tronk na die paleis. En wat dan van Johannes die Doper? Hy het van die tronk af graf toe gegaan. Hoe suksesvol was sy lewe? Weer hang dit af van hoe jy suksesvol definieer. Hierdie week gaan ons na sukses in die konteks van grondliggende rentmeesterskap en basiese finansiële beginsels kyk. Dit maak nie saak wie ons is of waar ons lewe nie. Geld en finansies gaan deel van ons lewe vorm, of ons nou daarvan hou of nie. Wat is sommige praktiese stappe wat ons kan neem, wat nie noodwendig sukses sal waarborg nie, maar wat nietemin ons kan help om algemene valstrikke en foute wat finansiële sukses so bietjie meer ingewikkeld kan maak, te vermy. Bestudeer hierdie week se les, ter voorbereiding vir Sabbat, 25 Februarie.